Ok. Welkom terug. Ek wil sommer dadelijk die story van Bob Weiner vir julle lees. Ek het dit uit 'n artikel uitgehaal en het is so krachtig, toe dink ek, ek moet dit insit, want dit is so sterk motivering as mens dit lees. En dan weet as ek so iets lees, en dink ek, maar as hy dit kan regkry, hoekom kan ons dit nie doen nie? Weet as een ou kan 'n droom hê wat God vir hom gee, hoekom kan ons nie ook drome hê en 'n sukses daarvan maak en dit vinnig doen nie? So ek lees die story, hy is nou in Engels geskryf, ek vertrou jy kan verstaan. In December of 1919, Bob Weiner had a vision of a strategy for helping to bring in a great harvest of souls in the Soviet Union, Rusland. Starting from just 20 new Christians in late February of 1991, he sent them out two by two to 300 major cities and universities throughout the country. More than 90% of these regions were without churches. Each team assignment was to find one key believer with the potential for leadership in each of these cities and bring that individual back to Moscow for training. In a month and a half later, in April of 1991, 300 of these potential elders or leaders were brought to Moscow for 5 days of intensive training. After being baptized and receiving the Holy Spirit, they were sent back to their cities to win 10 more for Christ. 10 weeks later, 2,000 new believers who had been won for the Lord were brought to Moscow. These two were baptized in water and the Holy Spirit and were given 5 days of intensive training on how to win souls to Christ. From 1990 to 1996, Bob Weiner held 17 of these conferences, which were attended by a total of 16,000 young Russians. Because many came to more than one conference, it is not known exactly how many different individuals were trained, but by a most conservative figure, there were at least 6,000. These Christians fanned out across the country, preaching the gospel and establishing more than 250 new congregations, some of which have surpassed 1,500 members or people. During these training conferences, Weiner Ministries International paid for 240,000 meals and 80,000 nights in hotels. They also gave away more than 200,000 Bible studies and more than 100 Bibles or New Testaments, as well as paying for transportation to and from the conferences for those attending. Dis 'n kragtige getuienis. En as jy sien, die sleutel is nie net om iets te doen nie, maar om te hoor wat sê God en te doen wat hy sê. En God te vertrou. Nou, die sleutel hier is wat jy sien, precies wat Jesus gedoen het, hy het hulle 2-2 uitgestuur. Gaan vind een persoon wat potentiaal het om 'n leier te word en bring hom terug. En hy lei hulle hierdie ouens op en hulle sê weer vir hulle, gaan terug en gaan vind 10 mense wat julle na Jesus toe lei en bring hulle weer terug vir 'n konferensie en lei hulle weer op. So uit die 10 was daar seker 1, 2 of 3 wat weer leierskapspotensiaal gehad het en so dit vermenigvuldig. En die noodsaaklikheid van die feit dat ons moet leiers oplei en mense leer om te bedien en om verantwoordelikheid te aanvaar. So dis 'n wonderlike getuienis en ek vertrou dit beweeg iets in jou gees vir ouens wat hierna luister om te sê, as hierdie ouens dit kan doen, hoekom kan ek dit nie doen? Hoekom kan ek nie vir God iets groot doen in my stad, of in my land, of in 'n ander land? Miskien roep die Here jou vir 'n buurland in Afrika, of 'n ander land. Hoekom kan God jou nie gebruik om 10,000 mense na Jesus te bring, en in die kerk van Jesus te bou, sy koninkryk te laat kom en die heerlikheid van Christus in mense te openbaar nie? Nou gaan ek na 'n ander lekker praktiese sessie toe, my persoonlike getuienis. En hoekom hierdie onderwerp? Jy sien, jou getuienis is 'n kragtige gereedskap vir die evangelie van Jesus Christus. Elkeen van julle wat hier sit en elkeen wat hierna luister, het 'n getuienis. Eindelijk het jy baie getuienis. As ek dink in my lewe, hoeveel getuienis het ek al uit my lewe uitgehaal? Ek het getuig oor die dae toe ek in die skool was en misluk het. Die tyd toe ek bang was vir meisies en misluk het. Die tyd toe ek nie kon konsentreer of leer nie en hoe God my verander het. Hoe ek 'n tekort aan pa liefde gehad het en hoe God my verander het. Hoe ek in armoede groot geword en hoe God my verander het. Elke enkele aspek in my lewe vat ek en dit word 'n getuienis in my lewe.
En eintlik vir elkeen van julle is daar 'n handvol verskillende getuienisse wat jy kan bou om vir mense te sê, weet, ek was so, ek het Christus ontmoet en nou is ek so. En dis die hartklop van jou getuienis en elkeen van julle moet gereed wees om getuienis te kan gee oor wat Christus in jou lewe gedoen het. Jy moet gereed wees om te kan vertel vir mense, jou familie, mense by die werk, ouens wat jou vra, kom ons speel, jy weet, jy's in 'n huisbak en jy gaan na vloer 24 toe en jy klim in die huisbak en is net jy en 'n ander persoon in die huisbak en jy groet, hallo, en jy glimlag en die persoon kyk jou so uit en sê, nou, weet, wat my keer jou dat jy so lyk? Hoekom is jy so bly en ek is nie? Kan jy voor ons by vloer 24 kom vir my getuienis gee hoekom jy bly is? Jy kan. Jy kan in 50 sekondes kan jy van die hele evangelie gee. Jy kan in 50 sekondes vertel wat Jesus vir jou gedoen het. En dis nie eens moeilik nie. En jy hoef nie te preek nie, jy hoef nie in die Bybel alles te ken nie, jy hoef nie soos 'n prediker te klink nie. Jy vertel net wat God vir jou gedoen het. En as jy by vloer 24 uitklim, sê die ou staan, wow, ek soek ook wat jy het. Of hy verwerp wat jy het. Men nie allemaal wat hoor wat jy sê, aanvaar nie. Maar iewers is daar een man of peace, een man van vrede, wat soek dit wat jy het, wat wil hê. En na jou kom en sê, maar ek soek ook wat jy het. Nou, daar is drie dele in jou getuienis. En dis jou, ons noem het jou BC days, voor Christus days, die dag toe jy Jesus ontmoet het, daai tyd, en dan jou lewe vandag. Wat het gebeur nadat jy Jesus ontmoet het? So, jou fokus is eintlik vir nou. Nommer 3, wat het gebeur vandat jy Christus ontmoet het? Hoe het jou lewe verander? Nou, party ouens fokus op hoe hulle was voor hulle tot bekering gekom. Hulle brak oor hoeveel sonde hulle gedoen het. Jy weet, die ouens sit in 'n kring en praat, en sê, hoor, dis nog niks. Jy weet, ek het soveel ouens doodgemaak en ek het soveel goed gesteel en ek was so sleg by skool en dan sê die ander ouens, dis nog niks, ek was dit. En die ander ouens sê, ja, maar jy het nog nie my storie gehoor nie. En elkeen brak oor hoe sleg hy was. En hulle gee nie eer aan Jesus nie. God wil nie, jy moet praat hoe sleg jy is nie, jy moet praat oor wat het Christus vir jou gedoen. Jy praat oor wat nou met jou gebeur, waar is jy nou? So, as ons praat oor voordat ek Jesus ontmoet het, wat sê jy? Kies een probleem wat jy gehad het voordat jy Jesus geken het. Kies een incident wat met jou gebeur het as gevolg van daardie probleem. En dan gebruik jy dit om vir mense aanknoping te hê. Elke situasie, as ek voor kinders staan, vir jong mense, dan probeer ek sensitief te wees om vir hulle voorbeeld uit my lewe te haal toe ek 'n kind was. En ek vertel hulle goed. Daai keer stoute goed wat ek aangevang het. Ek vertel vir hulle hoe ek pak gekry baie. Ek vertel vir hulle hoe ek skelm was. Nie om hulle te beïndruk nie, net om hulle aandag te kry. Ek wil hê hulle moet verstaan, ek is nie meer dit nie. God het my verander. Ek vertel vir hulle hoe my onderwyser vir my gesê het, Sarel, daar is nie hoop vir jou nie. So, die gehoor wat voor my is, neem ek iets uit my lewe uit. As ek voor klomp besigheidsmense staan, dan haal ek iets uit oor hoe arm ek groot geword het en hoe my pa armoede in my kop ingedryf het deur die manier hoe ons geleef het. En dan praat ek oor hoe ek in Christus verander het. En so, of ek kan praat oor emosionele pyn, en ek vertel hoe minderwaardig ek gevoel het as kind, op skool verwerp gevoel het, ek was skaam om na by meisies te kom, al my mislukkings gebruik ek as 'n getuienis, en nou sê ek hoe ek nou is, hoe het God my verander. En so, jy kies iets uit jou lewe uit, wat die beginpunt is van 'n getuie. En elkeen van julle het klomp goed wat jy kan gebruik. Inteendeel, as jy moeite gaan doen, gaan jy 4-5 verskillende goed dat jou lewe kan uithaal, wat eintlik 'n getuienis in jou lewe word. En dan vertel jy iemand hoe ek Jesus ontmoet het. Wat het gemaak dat jy na Jesus getrek was? Hoe het dit gebeur? Hoekom was jy honger vir hom? Wat het jou aangetrek na hom toe? Hoekom het jy hom gesoek? Gee detail hoe jy Jesus in jou lewe ingenooi het en wat gebeur het. Dit is baie belangrik om vir mense te sê, maar jy het weggedraai van ou lewe en jy het toegedraai tot hom en jy het jou 'n keuse gemaak. Maar moenie vir mense sê, jy weet, ek het nou ophou drink, opgehou rook, opgehou vloek, opgehou dit en opgehou dit. Mense wil nie hoor wat jy alles opgehou het nie. Want dan klink dit te moeilik vir hulle. So moenie brak oor wat jy opgehou het nie. Jy brak oor wat Jesus in jou lewe kom doen het. Jy weet, party ouens weet, eerste ding wat hulle sê, nee, ek drink nie meer nie. En dan se ouens reaksies, maar dan wil ek nie na by jou kom nie. Jy sê, nee,
Jy weet, ek is nie meer so nie. Ek sê, hulle dink jy is upstairs, jy weet. Jy is nie eens in die lug. Jy dink jy is beter as hulle, want jy doen nie meer wat hulle doen nie. Nee, mens, vertel nie daai goed nie. Jy is tussen ouens en jy getuig vir hulle, wat het Jesus nou my lewe gedoen. En as hy vir jou skuif van bed en sê, nee, dankie. Ek is nie meer op daai afdeling nie. As hy vir jou dop aanbied, dan sê hy, okay, vandag gaan ek net 'n Coke drink. Coke is eintlik net so giftig. Drink eerder 'n vrugtesap of 'n water. Maar moenie ouens laat afsit om te sê, man, dit wat jy doen, doen ek nie en jy is verkeerd nie. So jy vertel hom wat Jesus in jou lewe gedoen het. So vandat ek 'n Christen geword het en ingenooi het, wat het nou gebeur? Hier is die mees belangrikste deel. Jy verduidelik hoe Jesus jou probleme verander het, hoe jou lewe begin verander het, hoe jy blydskap gekry het en vreugde, en hoe jou besigheid verander het, hoe jou huwelik verander het, jou kinders verander het. So jy deel goed wat met jou gebeur het. Mense stel belang om te weet of jou lewe verbeter het. Hulle kyk na jou. Hulle wil sien hoe lyk jou lewe. So die moeds van getuienis. Wees baie spesifiek. Wees kort as jy praat. Wees eenvoudig in wat jy sê. Dit moet baie eenvoudig wees. Wees vol blydskap. Jy weet, glimlag as jy praat. Wees positief. Verheerlik Jesus in die proses. Nou, ek het al mense gesien, wie hulle lyk so droewig. Hulle gesig te hang. En sê nie, ons gaan nou bietjie persoonlike werk doen. Ons gaan bietjie in deure klop, jy weet, en vir mense van Jesus vertel. Oh nou, moet asseblief nie vir mense van Jesus vertel nie. Want hulle mag dink, hy lyk soos jy. Dan gaan hulle hom nie wil volg nie. Jy weet, verander jy is jou lewe. Jy weet, ons wil goeie nuus verkondig. Jou begin lyk soos goeie nuus. As jou kar lyk soos slegte nuus, moenie iets probeer doen nie. As jou lewe lyk soos slegte nuus, moet nog niks doen nie. Verander dit eers. Word goeie nuus. Voor jou mond oopmaak, laat jou lewe die prediking wees van goeie nuus. Die moenies van getuienis. Goed wat jy nie moet doen nie. Moenie kerktaal gebruik nie. Jy weet, ek kom nie by die ou en sê, wow, jy weet, ek het nou een spiritual covering gekry. Jy weet, ek het nou, ek weet nie in Afrikaans het gaan sê nie, ek het my nou onderwerp aan apostoliese gesag, want ek is nou onlangs gewas deur die bloed van Jesus, en ek is geregverdig en gereinig, en ek is eindelijk toe weergebore. Al die woorde wat ons nou gebruik het, gaan die ou daar buite niks van verstaan. En hy gaan sê, wow, hierdie ou is gevaarlik, kom ons kom weg van hom af. Weet, net toe raak ek ook soos hy. Jy weet, ek is nou deel van die bruid, want ek is gewas met die bloed. Oh, die ouwe sê, hierdie ou is gevaarlik, dis een kultus hierdie. Nee, jy kom met gewone Afrikaans of jou taal, en jy sê vir ouwens, ja, ek het een wonderlike ervaring gehad, wee, ek het so niet gemaakt, ek voel so goed, my leven is verander, dinge val net in plek, en ek voel so blydskap en vreugde. Alles is nog nie perfect nie, maar elke dag is het beter. Ouens wil gewone taal hoor, nie kerktaal. Kom weg van bybelwoorde af. Woorde soos geloof en gerechtigheid en jy weet, al hierdie swaar woorde van die bybel, bly weg daarvan. Want mense wil dit nie hoor nie, hulle verstaan dit nie. En party ouens, hulle dink as hulle, jy weet, so swaar woord ingooi en nog 'n bietjie Grieks hier ingooi en goed, beïndruk hulle mense. Jy stoot mense weg. Ek kan nie verstaan dat predikers preek en hulle gooi hierdie groot woorde in, hulle dink hulle gaan mense kry om na hulle te luister nie. Mense verstaan dit nie, die woorde gaan so by jou kop verby. Jy moet eenvoudig wees, jy moet die taal praat wat die mense verstaan. Moenie oordryf nie. Jy weet, as ek is lief vir die kleerlingmense en as jy by hulle is, kleerlinggemeentes, hulle hou daarvan om te getuig, weet, elkeen wil getuig en dan brek hy in sy getuienis. Nou nie allemaal nie, maar ek het dit baie keer by hulle gehoor. En hy ouwens wil, weet, nou kom jy by die vraag, weet, witness nou of brek jy, weet. Is jy besig om getuig oor Jesus, of wil jy vertel hoe oulik jou sonde is, hoe sleg jy was, jy weet, moet nie oordryf nie. Jy vertel iets, jy weet, as jy een klein dingetjie gesteel het, dan kom jy nie voor mense en sê, ek was so verskrikkelike def, jy weet, ek het so gesteel. En as jy ouwens uiteindelik vraag wat jy gesteel, en sê nie, ek my ma se 10 cent gesteel. Weet, moet nie oordryf om die mense te beïndruk nie. Moet nie irrelevante getuienis gebruik nie. Die woordjie irrelevant beteken iets sê wat nie van toepassing is nie.
Weet, dis baie keer ons wat preek maak die fout, ons vertel 'n grappie of 'n storie wat niks te doen het met die preek nie. En die mense onthou die grappie, maar onthou nie die preek nie. Jy weet, jy het hierdie oulike grap vertel, maar hulle kan nie onthou waaroor jy gepreek het nie. Nou het jy iets vertel wat eintlik nie die preek sterk gemaak het nie. Moenie in sirkels praat nie. Nou, party van ons doen dit baie goed. Maar wees kortaf, reguit. Moenie vertel wat jy alles moes opgee nie. Sê, ja, om 'n Christen te word is 'n swaar ding. Jy weet, ek moes al my beste vriende opgee, ek moes ophou rook en drink, kon nie meer vloek nie, ek kon nie meer my porno kyk nie, weet, ek het TV opgegee, en my parties het ek gelos, en ek het visvang gelos, want ek het altyd net daar gedop, en ek het dit gelos, dan dink jy ons, wow, wat doen jy, is daar nog iets oor wat jy doen? Jy weet, jy het maar droewig gelewe, nou sit jy by die huis en niks doen nie. Moenie brak oor wat jy gelos het nie. Vertel mense hoe vol jou lewe is met die goedheid van die Here. Moenie vertel hoeveel keer jy al teruggeval het nie. Jy weet, ek weet om te sê, "Oh, ek het die Here 20 jaar gelede gedien en ongelukkig val ek elke jaar terug. Nou begin ek weer van voor af." Mense gaan sê, "Wow, jou wil ek nie volg nie. Jy het geen getuienis nie." Nou wil ek ten slotte, laaste 'n lekker praktiese sessie met julle doen. Julle het so 'n prentjie daaronder op julle bladsy. En ek wil dit net op my projektor kry. En ek noem dit Johannes 3 evangelie aanbieding. En is daaronder op die bladsy, is lekker prakties. Maar nou wil ek hê jy moet goed luister. Nou luister hoekom ek sê jy moet luister. Want as ek nou hiermee klaar is, gaan julle in die groep sit. En julle gaan dieselfde storie wat ek nou vertel vir mekaar moet vertel. So jy moet nou luister om te kan weer vertel. En jy moet nou verstaan hoe die prentjie werk. Party van julle is oulik met prentjies, eintlik almal van ons, ons breine hou van prentjies. So ek gaan vir jou die prentjie verduidelik en dan gaan jy vir die ander in die groep dit ook verduidelik. Ons kyk of jy dit kan reg sê. Alright. Ons begin. Heel bo op daai prentjie sien julle daar staan God. En dan sien hulle, daar is 'n lyntjie gemaak daar na lewe toe. Kyk op jou prentjie, God met so streepie mens na lewe toe. Nou ons gaan daar begin. God het die mens gemaak en hierdie mens is bedoel om vir ewig te lewe. Nou as jy op die projektor sien, sê ek, God skep die mens na sy beeld. Die mens is die kroon van God se skepping, so hy is die beste, hy lyk soos God, niks anders lyk soos God nie. Die mens is die karakterdraer van God se wese. En hierdie is alles deel van God se mooiheid wat in ons geskep het. So, God skep hierdie mens om soos hy te wees. So die mens sien jy op die prentjie staan langs God. Ons is eintlik soos God. En ons bestemming is, die mens is gestel om keuses te maak daar in die tuin van Eden. Hy moes kies tussen lewe en dood, die boom van die lewe en dood. Sy eet van die verkeerde boom. Adam en Eva kies verkeerd omdat hulle die slang hulle vergelei het. Wat gebeur? Hulle verloor hulle posisie, hulle lewe in die karakter van God. So God maak die mens om soos hy te wees, om lewe te hê, maar nou verloor hy dit. Die ideaal was hulle moes lewe hê, ewige lewe hê. Maar nou gaan die mens, sien ek trek 'n streepie deur die mens en nou val die mens onder toe. En nou land die mens onder, hy is nie meer op die boonste streepie wat by die lewe uitkom. So die mens val ver weg van God en verloor sy beeld van God. So julle het dit te ver. Nou lê die mens op die onderste vlak. Sonde word nou sien jy die woord sonde daar, die skeidsmuur tussen God en die mens en tussen die mens en die ewige lewe. So die mens lê onder, daar's nou soos 'n barrier, 'n rif tussen God en die mens genoem sonde. Nou die mens het nou net een eindbestemming en dis die onderste lyn wat jy sien, eindig in die dood. Jy sien die pyltjie hardloop tot daar op die einde, dood. Die bestemming van die mens is dood. Die ewige verwerping van God, dis wat die dood is, dis die hel. Ewige afwesigheid van die teenwoordigheid van God, dis die hel. So die mens het geval, hy lê nou onder op pad hel toe. Nou wat kan ons doen om terug te kom na bo? Kan ons iets doen? Mense probeer heeltyd terugkom by God. Die eerste, die grootste ding wat meeste mense probeer is om kerk toe te gaan. Hulle dink as ek kerk toe gaan, gaan dit my terugvat na God toe. En dit help nie. Om kerk by te woon, om lidmaat te wees van 'n kerk, gaan nie help nie.
Al jou pogings om by God uit te kom misluk. Godsdiens kan jou nie red nie. Jou kerk lidmaatskap kan jou nie red nie. Nou, dink net die teleurstelling vir baie mense, wat jare in die kerk lidmate was. Hulle name is in die boeke van die kerk opgeskryf, maar nie in die boek van die lewe nie. En nou gaan hulle dood, en hulle eindig in die hel, staan voor God, en God sê, ek ken jou nie. Jy was godsdienstig, maar jy het nooit 'n verhouding met my gehad nie, gaan in die hel in. Dink net die geweldige skok vir miljoene mense, wat in kerke sit, en Jesus nooit geken het as hulle persoonlike verlosser. Kerk toe gaan, gaan jou nie red nie, lidmaatskap aan die kerk red jou nie. Nou kry ons 'n tweede ding wat mense doen. Hulle probeer goeie dinge doen. Hulle help mense, gee geld weg, koop geskenke, raak betrokke by armes, doen goeie goed, sit geld in projekte in, goed in, doen, jy weet, hulp goed, maar dit help nie. Al jou eie pogings om God uit te kom, help my misluk. Selfs goeie werke kan jou nie red nie. Om goeie dinge te doen, kan jou nie red nie. Jy sien, die pijltjies kom nie bo uit nie. Dan kry ons 'n derde soort groep mense in die wêreld. Dis die mense wat ander godsdienste probeer. Hulle gaan na Boeddha toe, en hulle wil deur Boeddha uitkom by ewige lewe, en Boeddha kan nie vir jou ewige lewe gee nie. Boeddha is 'n demoon, en die Boeddha wat begin het, wat gebore is, is dood. Hy is in 'n graf, en hy is in die hel. So om Boeddha te volg, kan jou nie lewe gee nie. Jy kan Mohammed volg, maar Mohammed is ook dood, en die hele Islambeweging is ook 'n aanbidding van demone. So hulle gaan ook hel toe, so dit kan jou nie red nie. Jy kan 'n Hindu word en al die miljoene demone aanbid wat hulle aanbid, en dit gaan jou nie ewige lewe gee nie. Of ander godsdienste. Mense probeer goed, maar hulle kom nie by God uit nie. En die Bybel sê, daar is net een naam wat vir ons gegee is, deur wie mense gered word. Wie is daai naam? Jesus, daar is nie ander pad nie, hy is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom by die Vader uit, behalwe deur Jesus nie. So geen godsdienst, geen ander pad, geen ander manier nie, daar is net een manier. Ok, maar ons is steeds hieronder, ons is nog nie bo nie, sonde staan nog in ons pad, en wat doen God nou? Hy stuur sy seun Jesus van bo af, om aarde toe te kom, jy sien die pijltjie kom af, onder toe. So Jesus kom aarde toe, na ons toe, sodat ons wat in hom glo dat hy vir ons gesterf het, hy ons kan boontoe vat om by God te wees. En die oomblik as jy hom aanvaar, dan gaan jy deur die kruis wat sonde oorwin het en jy kom weer op daai pad bo om soos God te wees en om die ewige lewe te hê. So party mense gaan deur die kruis boontoe. Jy sien die groen pijltjie daaronder, maar party mense gaan hel toe na die ewige dood toe. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, Jesus, sodat almal wat hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. So jy moet glo in hom om 'n ewige lewe te kan hê. Nou kan jy daai ondersteun wat die mens wat geval het doodkrap, en jy kan jou naam daarin skryf, want dit was waar jy was, maar nou gaan jy jou naam ook bo skryf om te sê my naam skuif boontoe, ek gaan nou weer boontoe. En vir die wat nie boontoe gaan nie, daar is so'n boksie met so'n vraagtekenkie, wat vraag, hoe lang nog voordat jy doodgaan, om in die hel te beland? Sien jy die boksie met die vraagteken? Hoe lang nog voordat jy hel toe gaan? Nou, dit was die hele evangelie van Jesus Christus, het ek vir julle een prentjie vertel. Die hele Bybel in een prentjie. En as jy die prentjie verstaan, dan verstaan jy die hele boodskap van die Bybel. Nou mens kan klomp goedjies nog bysit en dit meer maak en bietjie meer dieper maak. Hierdie is om dit vir jou maklik te maak om te verstaan dat ons kan nie onsself red nie, maar Jesus het gekom om ons te red, om ons terug te vat, om soos God te wees en die ewige lewe te hê. Nou as julle in julle groepe ingaan, sommer net vir die lekkerte, probeer dit vir mekaar verduidelik. Haak jy vas, is ok, julle help mekaar. Vat die prentjie, hou dit voor jou en verduidelik met jou vingers om ons op die prentjie en verduidelik vir mekaar, verduidelik vir iemand wat oor jou sit asof hulle nie verstaan wat is die evangelie. En as julle daarmee klaar is, staan sommer saam, bid julle vir mekaar en seën mekaar vir die week wat voorlê. Groet julle, wees geseën, tot volgende keer, tot ziens.